In hierdie video gaan ons kyk hoe om triv vrae op te los met gebruik van kwadrante in die kartesiese vlak. Voordat ons dit doen, kom ons gaan net weer vinnig deur hoe om wiskunde te doen. Nommer 1 skryf die voorbeelde af, vra die doodrof onderwyser as daar enige stap is wat jy nie verstaan nie. Nommer die vraag en sê jy het die vermoede om dit fikse word of jy kyk hoe iemand anders hardloop, moet jy die vrae eers op jou eie probeer voor jy na die antwoorde kyk. Merk jou antwoorde as dit verkeerd is, skryf die regte antwoord neer. Maak seker jy verstaan waar jy foute gemaak het. Dit sal jou in staat stel om beter te doen die volgende keer wat jy dieselfde tipe vraag doen. So om te begin, ons het die kartesiese vlak en op die kartesiese vlak um, is die eerste kwadrant, hierdie kwadrant, dan het ons die tweede kwadrant, derde en vierde. So Ons eerste kwadrant gaan van 0 na 90 en dan 90 na 180, derde 180 270 en dan vierde van 270 na 340. So in die eerste kwadrant is al drie van ons trigverhoudings positief. En dan in die tweede een is dit net sin en derde tan vierde kos. So hierdie moet jy uit jou kop uit ken, ehm um, en weet wat se eene is waar positief. Nou, as ons 'n beter insig wil kry oor hoekom is wat se trigverhouding ehm um, positief waar, so voor ons dit gaan doen, kom ons sit net vinnig die ligte af. Sit so kom ons kyk, hoekom is die trigonometriese funksies ehm um, of positief of negatief voorkom op die kartesiese ehm um, vlak? Ons begin deur die sin se sy grafiek te teken. Ons het die x en die y-as en ons kan ook sien dat van 0 na 90 verteenwoordig die eerste kwadrant en dan so 90 na 180 tweede en so voort. So as ek die sin grafiek teken, dan lyk hy as volg. Nou ek kan sien dat sin se sy grafiek is positief in die Um, van 0 na 180 0 90 toe en dan uh, van 90 na 180 so dit verteenwoordig die eerste en tweede kwadrant. So dis hoekom sin daar positief is. As ek dan kyk na kos se grafiek, waar kom teken? Dan sien ek hy is positief 0 na 90 en 270 na 360. So dit is in die eerste kwadrant en in die vierde kwadrant. En dan laastens die tan grafiek lyk like as volg. Ons sien hy lê bo die x-as van 0 na ehm um, neiging na 90 toe en dan van 180 neig hy na 270. Dit is die eerste en die derde kwadrant. So as ons kyk na die probleemvra. So hier is die tipe vraag wat ons nou voor gaan oplos en hierdie tipe vraag is ongelooflik belangrik omdat jy dit tot in matriek moet kan doen en jy die vraag net so in jou eindeksamen kan ook verwag. Nou die tipe vraag het 'n vergelyking, dan het dit ook 'n beperking en dan gewoonlik sê dit met behulp van 'n skets. Bereken dit die gegeewe ehm um, verhoudings met behulp van 'n skets. So ek gaan die vraag net in drie dele opdeel. Ehm um, sodat ons net ook stappe het wat ons kan volg om dit te doen. So die drie dele is ons gaan oplos, dan skets en dan bereken. So vir die oplos vat ons ons vir om om vir hierdie vergelyking op te los. Ons wil oplos vir sin alfa. So wat ons basies gaan doen is ons gaan begin deur die 12 oor te van na die ander kant toe en dan deel ons net albei kante deur 13. So ons het dat 13 sin alfa is gelyk aan 12 positief 12 en dan deel ons net albei kante met 13 so sin alfa is dan 12 op 13. So dit was die eerste deel. So nou gaan ons aan na skets. Nou dit is waar ons op die kartesiese vlak gaan skets. En um, as ons dit wil doen moet ons eers bepaal in watter kwadrant moet ons ons driehoek skets. So ons gaan we goed gebruik. Ons gaan die beperking gebruik. Die beperking sê van 90 na 270. So dit is van 90 na 2, 270. So dit gaan een van hierdie twee kwadrante wees. Dan kyk ons waar is sin alfa nou hierdie getal hier is se positief. Hy kan positief of neg negatief wees. En hy is positief in hierdie vraag. So sin weet ons is positief in die eerste en in die tweede kwadrant. Dit beteken ehm um, Ons gaan die tweede kwadrant gebruik want dit is waar al twee ehm um, die beperking en ons vergelyking van toepassing is. So om te skets, ehm um, voor ek ook skets wil ek net een ding ook noem. As ons skets, begin ons eh uh, by die middelpunt in ons skets ehm um, ons lente en dan skets ons af na die ehm um, x-as toe. So uh, ons gaan nie byvoorbeeld as ons hom hier moet skets eh uh, na die y-as nie, hy gaan altyd na die x e om um, na die x-as toe nie, nooit na die y-as toe nie so hy is verkeerd dit is hoe hy dan moet lyk like, of as hy hier gelê het sou hy so gelyk het. OK, so kom ons skets dit nou in die tweede kwadrant. Ons vat ons lente op en dan af na die x-as. Maak 'n regte hoek so ons ons alfa lê hier. So ons gaan werk in hierdie driehoek asof ons uit hierdie hoek uitwerk. So vir sin weet ek dit is die teenoorstaande op skuins. So dit beteken hierdie 12 is jou teenoorstaande en die 13 is jou skuins. So teenoorstaande is hierdie eene. So dit gaan dan wees 12 en jou skuins sy is die een teenoor die reghoek, so dit is dan 13. So nou moet ons net vir hierdie sy oplos. So as ons 'n regte driehoek het of 'n reghoekige driehoek het dan kan ons net Pythagoras gebruik. So wat ek gaan doen is ek weet Pythagoras for, formule is r² is gelyk aan x² + y². Nou in hierdie geval moet ons hierdie x waarde kry. So om vir x op te los, sê ek x² is die lang sy, die r² minus die korter sy y², so x is dan gelyk aan die vierkantswortel van wat is r se waarde is 13. So 13 kwadraat minus y se waarde is 12. So as ek dit in die sakrekenaar insit, dan ek die vierkantswortel van 13 kwadraat minus 12 kwadraat. So dit gee vir my 5. En dan is dit die skets. Hallo, hierdie is minus 5 omdat hierdie in die negatiewe ehm um, deel van die x-as is. So nou kan ons voortgaan en bereken. So ons het a ehm um, dit is tan alfa. Nou tan alfa is teenoorstaande op aangrensend. So teenoorstaande is 12 en aangrensend is -5. En daar's ons antwoord. Dan vir b het ons cos alfa en cos is aangrensend op skyn so dit is dan -5 op 13 Vraag 4.1 So as kos as 5 kos alfa gelyk aan -3 en 0 of alfa is tussen 0 en 180 bereken met hulp van 'n skets en sonder gebruik van 'n sakrekenaar die volgende waardes. So die eerste ding wat ons gaan doen is ons gaan oplos. So ek los op vir cos alfa. Dit beteken ek moet net 5 deel deur albei kante, so cos alfa gaan dan gelyk wees aan -3 op 5. En dan gaan ek skets. So ek moet eers bepaal in watter kwadrant. Nou my beperking sê van 0 na 180, so of die eerste of die tweede en hierdie kos alfa sê negatief. So waar is kos negatief? Kos is negatief in die 2 kwadrante want dis sin of tan se kwadrante. So dit beteken weer eens al twee is van toepassing in die tweede kwadrant. So dan gaan ons weer eens die driehoek in die tweede kwadrant teken. OK. So kos, uh, nou moet ek kyk my teken. As ek 'n uh, minus negatiewe breuk het -a b byvoorbeeld. Dan is dit dieselfde as -a op b of dit kan wees a op -b. Alles daai is dieselfde. So nou dat ek my driehoek teken net moet ek eers bepaal gaan die minus somie 3 wees of somie 5 want ek moet hulle nou plaas. Nou my y-as is positief bo, negatief onder. My x-as is positief hier aan die regterkant en negatiewaardes lê aan die linkerkant van die y-as. So as ek kos het wat uh, wat aangrensend op op skuins is, dan gaan my 3 aangrensend wees, so dis hierso en my skuins is 5. Nou hierdie is 'n lente. Hierdie skuinsy moet altyd positief wees en dan dit beteken dat my -93 gaan hier lê waar x se waardes negatief is. OK, so nou moet ons net vir y se waarde oplos. So weer eens gaan ek Pythagoras gebruik. So dis x² + y² en y² is dan gelyk aan my lang sy minus kort sy en y is dan gelyk aan die vierkantswortel. So r se waarde is 5², dan minus ek nou baie belangrik as jy 'n negatiewe getal kwadreer moet jy om altyd in hakies sit want as ek ehm um, -3 as ek -3 nie in hakies sit nie dan kry ek -9 as ek -3 wel in hakies kry sit dan raak daai 2 ontslae van die minus want 'n negatief maal 'n negatief is 'n positief so dan is dit plus 9 so wees altyd versigtig as jy ehm um, dit nou in die sakrekenaar gaan sit so hierdie gaan wees die vierkantswortel van dis nou net 25 5 kwadraat minus in hakies minus 9 minus 3 kwadraat so hierdie gee vir ons 4 ok so daai is nie nodig nie daai is dan 4 so hierdie is dan 4 en dan kan ons bereken so ons soek sin kwadraat alfa tan alfa nou Hierdie sin kwadraat alfa, dit is die notasie, maar dit is eintlik net sin alfa die waarde van sin alfa gekwadreer. Die notasie lyk net so, want dit is eenvoudiger om so te skryf dan tan alfa. So nou vervang ek net eenvoudig sin alfa se verhouding. Dit is teenoorstaande ehm um, sin alfa. Okay, hierdie is nou alfa. Maar eh uh, Dit is teenoorstaande op skyn. So dit gaan wees 4 op 5 gekwadeer en dan tan alfa is teenoorstaande op aan grensend. So dit gaan dan wees 4 op -3. So hier kan ons dit nou in die sakrekenaar insit. Nou die vraag sê wel sonder 'n sakrekenaar, maar as jy klaar jou skets geteken het en jy het Ja verhoudingsin vervang dan mag jy jou sakreknar gebruik om die laaste vereenvoudiging te doen. So hier het ons 4 op 5 kwadraat maal met 4 op 3 4 op -3. So dit gee vir ons -64 op 75 negatief 64 op 75. Dan vir B. So ek soek 5 tan alfa minus 1. So ek gaan net in tan se plek sit ek sy verhouding, so dit is dan 5 en dit is tan is teenoorstaande op aan grensend. So dis 4 op minus -3 minus -1. So dit sit ek weer eens in die sakrekenaar. So dit word 5 maal net minus of eh uh, 4 4 op minus 3 minus 1 so dis minus 23 op 3 minus 23 op 3 dan vir vraag 4.1 as 4 tan beta + 3 gelyk aan 0 en sin beta is groter as 0 bepaal die volgende verhoudings so ons gaan begin deur op te los so ons soek dan beta so 4, 4 tan beta is gelyk aan -3 ek vat die 3 eers oor dan deel ek albei kante met 4 dan kry ek tan beta is gelyk aan -3 op 4 en dan gaan ek skets so uh, om die kwadrante te bepaal. Hierdie beperking lyk like regelik anders. Dit sê net waar is sin beta groter as 0. So waar is hy positief? Sin is positief in die eerste en in die tweede kwadrant. En dan kyk ons na waar is tan beta negatief? So tan is negatief in die in kosse kwadrant en in sinse kwadrant. So dit beteken al twee is in die tweede kwadrant van toepassing. So dit beteken as ek hom gaan skets, dan skets ek hom in die tweede kwadrant. En dan so hierdie gaan dan my beta wees. So van hierdie uit uit hierdie hoek uit, tan is teenoorstaande op aangrensin, so dit is dan 3 op 4. So hierdie is my positiewe y-waarde, is negatiewe x-waarde, so my minus gaan saam met die 4 gaan. So nou moet ek net vir r oplos. My skyn sy oplos, so r kwadraat is gelyk aan x kwadraat plus y kwadraat. So r is die vierkantswortel van -4 vier kwadraat plus 3 kwadraat en dit gee vir my die vierkantswortel van dit sal 16 plus 9 wees. Ehm um, dit kan net 25 wees. Okay, so hierdie gaan net uh, 5 wees. So my skyn sy se waarde is dan 5. En dan moet ons bereken. So a is 10 sin beta en dit gee my 10. So sin is teenoorstaande op skyns. So dit is dan 3 op 5 en 5 gaan in homself in 1 keer en 10 en 2 keer. So 2 x 3 is dan net 6. Dan vir b het ek kos kwadraat beta minus 1. So ek gaan dit net oorskryf as kos beta alles kwadreer, gekwadreer en dan vervang ek kos b se waarde. Kos is aan grensend op skuins. So is -4 op 5 kwadraat minus 1 en in die sakrekenaar is dit -4 op 5 kwadraat -1 so dit gee vir my -29 -9 op 25 so -9 op 25